Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om vir julle te kan bedien met 'n woord. Nou, gister het dit so lekker hier by ons gereën. En ek weet dit het in baie baie dele ook van die land gereën. Ekskuus, hoe wil ek nou praat? Baie baie dele van die land het dit ook lekker gereën. En kind van God het dit my net skielik laat besef, nê. Nee, ons is so geseënd. Ons is regtig geseënd om te kan ervaar hoe dit reën. Plekke wat smag na reën, plekke wat reën so nodig het, word geseën met hierdie heerlike reën. Riviere wat byna leeg is, diere wat in die veld is, wat dors is, en plante wat net so al verlep het van die son, en hier reën dit so lekker dat die paaie oorspoel en dat daar plekke is wat oorspoel. Nou dit wys net dat God se genade is oor almal. Vir my wys dit net dat God kyk na sy natuur. God kyk na sy skepping. God sal nie laat enige iets of enige iemand tekort kom nie. Want ek meen, kyk net hoe is ons bederf met reën. En reën het vir my 'n baie baie mooi betekenis. Dis water. En natuurlik, wat gebeur wanneer dit reën? Dit was die natuur skoon. Dit was soos die paaie wat vol grond is en al daai goedjies. Die reën was dit weg, was dit skoon. En dan wanneer die reën opgehou het, die son skyn weer, jy ruik sommer die varsheid in die natuur. Jy ruik dat dit het gereën en kyk hoe skoon is alles. En nou, die plante wat nou al so verlep het en oeste wat moet groei, dit kan nou weer kans kry vir groei. So reën is vir my ook 'n betekenis van lewe, my boetie en sissa. Iets sterf weg, maar iets groei ook weer. Dit is die einde van iets en is 'n begin van iets. En natuurlik ook, God het die reën gebruik vir Noag, dat dinge wat nie reg was nie, het God weggewas met die reën. Maar daarna, toe kon dinge weer begin groei. Dinge kon weer voortgaan, voortgeplant word. En hierdie water laat my ook baie dink aan doop. Wanneer mens gedoop word, jy gaan onder die water en wanneer jy daar uitkom, dit is asof die ou jy, nee, dit is nie asof nie, dit is wanneer die ou jy agtergelaat word en die nuwe jy het opgestaan. En dit is net so met reën. Maar kind van God, het ons nie baie keer die neiging om te kla wanneer dit reën nie. Nou kla ons. Ag, nou kan ek nie kuier nie want dit reën. Nou kan ek nie braai nie want dit reën. Nou kan ek nie dit nie want dit reën. Maar ons besef hoe daar ander plekke is wat enigiets sal gee vir 'n paar druppels reën. So ons mensdom is eintlik baie baie ondankbaar as dit kom by die reën. En ek wil graag vanoggend bid vir elke deel van Suid-Afrika wat smag na hierdie reën, wat ook reën nodig het. Vader, baie dankie eerstens. Dankie dat U vir ons geseën het met sulke wonderlike reën. Vader, dankie vir nuwe lewe wat kan plaasvind na die reën. Dankie Vader vir dit wat skoon gewas is. Vader, baie baie dankie dat liewe Here, diere weer water het om te drink. Liewe Here, dankie vir die plante wat weer kan groei. Maar nou lê ek elke deel van Suid-Afrika voor U neer, Vader, wat nog smag na reën, wat so droog is. Damme is leeg, krane is leeg. Ek lê hierdie plekke voor U en ek vra in Jesus naam asseblief, Here, ek smeek U om ook asseblief die sluise van die hemel ook oop te maak oor hierdie plekke, dat dit kan reën, damme kan vol word, krane weer kan water hê, diere en mens kan water hê om te drink, asseblief Here. In Jesus naam is dit my gebed. Amen en amen.